Goeiemôre en baie baie welkom by hierdie week se Inspireer. Ons gaan praat oor passievolle Christendom. En ek sal nooit vergeet nie, in 2004 het The Passion of the Christ uitgekom. Was 'n groot fliek geweest. Dit het 'n groot ophef gemaak omdat dit verskriklik grafies was. Dit was 'n grafiese fliek geweest. En ek het dit gaan kyk. Ek was nog nie self 'n Christen toe nie, maar ek het dit gaan kyk en iets wat ek nooit sal vergeet met die fliek nie, was dat hoe die mense gehuil het soos hulle Jesus se lyding gesien afspeel het so voor hulle. Dit was, soos ek gesê het, 'n baie grafiese fliek gewees en jy kon letterlik Jesus se swaar kry en sy lyding voel in daai fliek. Selfs ek wat nie eers op daai stadium regtig geglo het in Jesus Christus nie, jy kon dit nogal agterkom in hierdie cinemas, in die cinema. Mense het regtig passievol gehuil oor hierdie man wat onskuldig is, wat deur hierdie lyding gaan. Nou, daar's 'n Latynse woord, die woord is pati. Dit beteken letterlik om swaar te kry of om lyding te verduur. En dit is ook die wortelwoord vir die woordjie passion en dit is waar ons die idee kry van the passion of the Christ. Dit gaan oor sy lyding, sy dood en sy opstanding op die einde van die dag. Nou, in Markus 9 vers 31 lees ons dat Markus skryf en sê hy het sy disippels geleer en vir hulle gesê: "Die seun van die mens word in die hande van mense oorgelewer en hulle sal hom doodmaak en 3 dae na hy doodgemaak is, sal hy opstaan." Passie is aansteeklik. Passie is emosioneel. En ek dink veral, en mense het dit gesien in daai cinema toe ek daar sit, hoe emosioneel mense raak oor hierdie diep ding wat Jesus deurgaan. Ek weet nie of het jy al iemand gesien huil, passievol huil nie. As jy daai persoon se seer ervaar, dan is dit asof dit jou aansteek. Dis aansteeklik. En dit maak jou seer. En ek dink dis die gedagte wat ek vandag wil los, is dit is ons het, ek dink, baie familier geraak met Jesus se lyding, sy dood en sy opstanding. Dis 'n boodskap wat ons oor en oor op Sondag hoor en goeders en is asof ons so familier daarmee geraak het dat ons amper in 'n groot sin desensitized geraak het oor dit. En die fliek wat hierdie fliek net gewys het, is dat ja, en hoekom mense gehuil het, dink ek, in daai fliek, is omdat dit weer 'n keer baie reël afgespeel het op hulle. En ek dink vir ons om daai passie te kweek, moet ons onthou dat Jesus het verskriklik gelei vir my en vir jou. En dat dit nie iets is wat ooit familier moet raak nie, maar dat daai passie, die passie waarmee hy gelei het, ons passie moet raak. So iemand het eendag hierdie gesê en ek wil afsluit met hierdie. Hy sê, "Passion is contagious because it taps into our shared humanity, inspires us and invites us to experience the same joy and drive. It is one of the most powerful ways to bring people together and to spark change." En dis hoekom Jesus tot vandag toe nog hierdie wêreld verander in sy passie. Ek hoop jy het 'n awesome dag.